Vriende, dag sê, ek vertel julle graag van al die aktiwiteite wat hier by ons gemeentesentrum aan die gang is. Ons kunstefees is in volle swang en dit is baie lekker om te sien hoe dat mense in en uit beweeg, na kunsuitstallings kom kyk, kom luister na toneelopvoerings en by werkswinkels betrokke is. Is sommer net lekker om 'n klomp voete hier deur die loop van die dag en ook in die aande in hierdie week by die kerk te hê. Komende naweek is 'n hoogtepunt in ons kunstefeesprogram. Ons begin Saterdagoggend met Johan Badenhorst van die Voetspore Farm wat 'n groot deel van sy span ook saambring en ons kom vertel van hulle ekspedisies in Afrika en ander dele van die wêreld. Dis 10:00 Saterdagoggend. Johan en sy span bly dan aan vir ons potjiekos kompetisie. Die beoordeling daarvan is 1:00. Die kaartjies is deur die loop van Saterdagoggend beskikbaar en jy kan kom kaartjies koop en dan na 1:00 na die beoordeling kan jy dit kry. Daar is ook allerlei ander kosse beskikbaar. So bring jou gesin, bring jouself, kom luister na Johan, kom koop kos en kom kuier sommer net lekker saam hier, saam met vriende en ander mense. 'n Bietjie later die Saterdagmiddag 14:30 is dit die kinderteater Liewe Labbe Vaz wat kom optree en ja, bring jou kinders of kleinkinders dat hulle kom luister en lekker vermaak word deur die mense wat dit vir ons kom opvoer. Sondag is 'n ander groot hoogtepunt vir hierdie naweek. Sondagoggend se erediens is 'n spesiale erediens vir gesinne. Ons het nie Sondag aand kategese vir die seniors nie, maar ons nooi die senior jeug saam met hulle ouers om Sondagoggend die erediens by te woon. Die kleintjies gaan direk tydens die erediens uit die erediens uit na die saal toe. Hulle gaan luister na Bianca Vlaanders wat 'n gedramatiseerde voorlesing gaan kom doen van Prinses Pampoenpit. Dit beloof om baie opwindend te wees. En terwyl hulle in die saal besig is, gaan ons saam met die res van die gemeente luister na twee van ons gaste wat by ons kom aansluit. Dit is Magine de Wee van Media 24 en dan Nadine Blom, die sangeres, maar ook prokureur, wat beide goed ingegrawe is in die tema van mensenhandeling. Hulle gaan met ons daaroor kom gesels en met ons verhale deel van hulle ervarings rondom hierdie tema. Nou, ou sou daar kon sê, weet jy, dis nie altyd iets wat so op ons voordeur is nie. Ons lees daarvan in die nuus totdat so iets in jou gemeenskap gebeur. Soos wat vroeër hierdie maand in Caledon gebeur het by Hoërskool Overberg. En dat ons die vraag wil vra, maar hoe is God se hart oor hierdie ding? En as ons praat oor God se godsbeeld en hoe dat sy hart vir slagoffers ook ons hart moet wees. En saam met die stories wat hulle vertel ook met ons praktiese raad en advies kom deel oor hoe kan ons verhoed dat ons self of ons kinders slagoffers van hierdie tipe misdrywe is. Net na afloop van die erediens kan julle sommer reguit deurbeweeg na die saal toe. Ons het 'n boekuitstalling, die grootste versameling van Afrikaanse kinder- en jeugboeke, Christelike boeke en ook fiksie en nie-fiksie boeke vir volwassenes. So na afloop van die erediens gaan loop 'n bietjie deur, paas, maas, oupas, oumas, kyk of daar nie iets vir jouself of jou kinders of kleinkinders is nie. Dis sommer so ietsie van die wat hier by ons in die gemeente gebeur. Dis koud daar buite, daar's sneeu op Tafelberg. Ons kry almal lekker koud, maar kom hier naweek en kom sluit by ons aan met die warm, lekker vriendelike saamkuier. Hi, ek is Nadine Blom en soos jy kan sien is ek alweer op reis ergens en ek het nou net 1000 kinders gaan toespreek oor aanlyn veiligheid. Behalwe vir die feit dat ek 'n sanger is en dat ek 'n beskermer is van mense en van kinders, is ek ook 'n regsgeleerde en ek het my meestersgraad behaal in mensenhandel en aanlyn veiligheid. En eerskomende Sondag kom gesels ek by julle gemeente oor hierdie belangrike tema van aanlyn veiligheid. Het jy geweet dat iemand getraffic kan word sonder dat hulle ontvoer word? Jy sal nou wonder hoe werk dit? Kom vind Sondag uit. Ek sien uit daarna om jou daar te sien en ek sien uit daarna om jou vrae na die tyd te beantwoord. Goeiedag almal, ek is Magine de Wee, spesialis misdaadverslaggewer by Netwerk 24 en ek sien regtig waar daarna uit om met julle te gesels Sondag by die NG Kerk Welgemoed se Kunstefees. Ek is Magine. Lekker dag.